se kerk, Vader. Ons vra dat U ons harte sal oopmaak vir die Heilige Gees, Vader, weer eens ons vir dankie vir die toekoms, dankie vir dit wat U vir ons gee, dankie vir dit wat U vir ons beseer. Vader, hierdie week ons harte week, ons seëning en ons weer besig om te kom, Vader. Ons sê vir dankie daarvoor. Amen. Amen. Vandag is ons nie baie nie, sien ons die maar die mense gaan sit. Die mense gaan sit vanoggend. Die mense gaan sit. Vanoggend is die oggend wat jy moet bly wees. Halleluja. Amen. Wat het hierdie week verby gegaan? Hierdie week wat ons verby is, wat het gebeur? Dankie tog, daar is iemand wat weet. Hemelvaart. So weet jy wat? Ons kan dankbaar vir die Here wees vanoggend dat hy vir ons opgevaar het. Halleluja. Vir my en jou sondes het hy gesterf aan die kruis. So ek wil vir elkeen sê, welkom vanoggend, al is ons nie baie nie, weet jy wat? Weet dat jy welkom is in die huis van die Here vanoggend. Weet dat die Here 'n plan het. Jy kom nie in vanoggend. Jy gaan nie dieselfde mense uitgaan vanoggend. Halleluja. Hoorie, ons almal sukkel met sekere goed. Maar vanoggend is hierdie diens is heel gaan net oor God vanoggend. Weet jy wat? Kyk net bietjie na jou hand vanoggend. Maak so. Jy kan jou hand gebruik. Weet jy wat? Wees dankbaar net vir dit. Halleluja. Wees dankbaar vanoggend dat jy net jou liggaamsdele kan gebruik. Daar is baie mense wat kla en sê, hoorie, die en dat. Hoorie, wees dankbaar vanoggend dat jy opgestaan het. Wees dankbaar dat jy dag door die kop het. Wees dankbaar en alles. Daar is baie mense wat nooit sê. So wees dankbaar. So vanoggend wil ek hê, maak jou hart net bietjie oop. Halleluja, maak jou hart oop. Dat die Here bietjie kan werk vanoggend. Jy hou altyd jou deur gesluit. En die Here kan nie inkom. So weet jy wat, ek wil hê vanoggend, maak jou hart oop dat die Here regtig waar kan werk. Want jy hou jou hart gesluit met die dinge wat om jou aangaan. Moenie worry oor die dinge wat om jou aangaan. Die Here is hier vir jou. Halleluja. Dankie Kevin. Vandag. Halleluja. Sekere mense wat hier so sit. En ek gaan nog gehoorsaam wees vanoggend. Sekere mense wat hier so sit vanoggend, wat bekommerd is. Vandag, as jy hier by die kerk uitloop, of hy 'n bord kos kry. Halleluja. Maar my nou nie dink is volks vreemd vanoggend. Ek doen soos wat die Here dit gemaak het, terwyl ek gebid het. Die Here my klaar was. Halleluja. Ek gaan nou gehoorsaam wees vanoggend. Ek gaan doen dit wat God van my wil hê. Want jy sien, baie keer sien die Here my en jou. Dan vergeet ons van die ander. Ons vergeet. Luister gou wat ek sê. Die Here sien jy met 'n klein bietjie. Maar jy is nie verryk om my ietsie van 'n klein bietjie te sien. Halleluja. Die Here nou my hart op. Ek moet dit doen. Halleluja. Terwyl ek gebid het in my slaap was. So ek wil hê vanoggend is. Moenie dink is volksvreemd. Moenie dink is vreemd wat ek vanoggend gaan doen. Maar ek doen dit sodat God dit wil hê. En ek gaan dit doen. Ek gaan nie gehoorsaam wees vanoggend nie. Hoor jy kan my kruisig vanoggend. Halleluja. Jy kan vir my sê, hoor jy maar die en dat. Maar ek gaan nie ongehoorsaam wees nie. Halleluja. Ek wil mense bless vanoggend. Halleluja. As ons sê. Ek wil mense bless vanoggend. Halleluja. Wat vanmiddag nie bord kos het. Halleluja. Halleluja. My dankie. Prys die Here. Halleluja.
voel ek nou? Prys die Here, bedenk jy, luister, bedenk jy, ons sien dit nie raak nie, maar weet jy hoe dankbaar kan ek en jy vanoggend wees, dat God in ons lewe is, halleluja. Ek like om te testify. Mense kan sê, ek hou daarvan om te testify. As God goed is in my lewe, like dit om het uit te gee. Halleluja. So het gekom, dat ons kry nie genoeg boer by die een plek. So het gekom, dat ek 3 jaar lang al sukkel om by 'n fabriek in te kom, 'n groot fabriek. En ek bid, en ek vertrou die Here, want ek weet op die regte tyd sal hy daar wees. So gaan dit aan. Ek sukkel. Want jy weet die groot ouens, dis hulle wat hulle maniere inkry by die fabriek. So vertrou ek die Here, ek sê vir my vrou, ek bel daai mense keer op keer, en sê hulle vir my, nee, sorry. En waarom was dit Vrydag nie? Vrydag sê ek hardloop kort met voer, ek sê Here, gaan in geloof, in bel. Weet jy wat? Na 3 jaar kom die Here deur vir my bedryf. Na 3 jaar. En weet jy wat? Ek praat van 'n groot fabriek. Maar so kry ek en jy ons seëninge almal kom nie wanneer ons het verwag nie. Of wanneer ons het vra nie. Ons is geneig om, hoor ek, Here, seën my nou. Asseblief, ek is in 'n benadering, ek is in moeilikheid, seën my nou. Die Here weet wat ek doen. Die Here weet wat ek doen, halleluja. Maar ek moet nou vanoggend vir ietsie sê. Waar jou seëninge is van die Here. Moenie dink die vyand is aan die slaap nie. Gee hom niks eer vanoggend. Maar hoor wat ek sê, waar jou seëninge is, bewaar dit. Weet jy wat? Die Here gee vir my en jou seëninge, hy gee vir ons alles, en vanoggend, toe ek wakker word, eintlik gisteraan waarvoor ek gaan slaap, het die Here my 'n woord gegee om vandag te bedien. Het jy nog iemand al hierdie week gesê, dankie Here, dat jy opgevaar word. Dankie Here, dat jy aan die kruis gesterf het vir ons sonde. Halleluja. Enige iemand het al gedoen hier. Dit is 'n paar mense wat hulle kop skud. Paar mense wat hulle kop skud. En die Here gee vir my die woord vanoggend. En weet jy wat is dit? Wat ek en jy kan doen. Dankbaarheid. Weet jy? So kan ek en jy een van die ouens gewees het wat op die straat gewees het. Wat verloor is. So kan ek en jy vanoggend een van die mense gewees het. Wat nie 'n familie het nie. Wat nie mense het wat vir hom omgee nie. Wat sy ouers verloor het. Weet jy hoe dankbaar kan ek en jy wees dat ek en jy hier kan sit vanoggend. En ek het vanoggend net, hoor jy so, het is om die Here vir my wys. Ons het in die afgelope 2 weke 3 mense verloor wat naby ons was. Nie naby familie nie, maar wat ons goed geken het. Wat ons probeer help het. Ons bediende wat jare vir ons gewerk het. Het ook gegaan. En direct besef het. Hoe dankbaar kan ek in jy wees as een van hulle? Dat die genade van die Here bo oor my en bo oor jou is.
Halleluja, kom ek sê gou volgende vir u. Jy kan dankbaar wees dat jy vanoggend hier sit. En weet jy wat? Is die hartseer van alles. Partykeer gee die lewe die Here vir ons kanse. Maar party mense gebruik nie daai kanse. In plaas van dankbaarheid sê hy dankie vir die wêreld. Halleluja. Daar's volgens 'n paar dinge wat ek vir die Here kan sê, net wat ek kan opnoem. Van dankbaarheid. Is dankie vir my vrou. Halleluja, wat die dik saam met my gestaan het. Toe alle mense op my opgegeet, was sy nie wat saam met my gestaan het. En ek is dankbaar dat die Here my geseën het dat ek kinders kan hê. Halleluja. Dankie Here vir al die seëninge wat jy my gegee het, want kinders is seëninge. Mense sê dit nie, maar ek sê vir jou kinders is seëninge. Halleluja. Kinders is seëninge. Ons sien dit altyd nie in daai opsig nie, maar as ek 'n bietjie terugdink. My laaitjie was besig. Hy het op my dood gegaan. Maar weet jy wat? Toe die tweeling gekom het, kyk jy toe voel ek soos 'n 19-jarige. Want jy moet hard op die hele dag. En jy moet praat en jou oë moet oor ons wees. Is dankbaarheid. Dankbaar dat die Here hulle op my pad gestuur het. En ek is dankbaar dat ek hulle kan gehelp het. Dankie Here dat hy die besigheid aan my toe vertrou het. Maar dit is sy besigheid, is nie my. Ek is maar net die bestuurder. Dis sy besigheid. Dis hoe my besigheid wonderwerk voer is, want ek sien die Here en alles wat ek doen. Baie mense vra my nou, hoe werk die wonderwerk voer? Ek sê nou, as ons terug moet gaan, dan kan ek jou vertel waar die Here my geseën het met die besigheid. En dis hoekom sy naam genoem word. Die wonderwerke wat hy doen in mense se lewens. Halleluja. En vanoggend wil ek in dankbaarheid in my hart sê. Partykeer hou ek en jy vas in 'n ding. En weet jy wat, dit raak 'n burden vir ons. Jy hou vas aan my ding met alles wat jy het. En weet jy wat is nie die Here se plan? Want die Here weet, hy wil jou seën vorentoe, hy wil vir iets beter skep. Halleluja, maar as jy hou vas aan daai ding, Japie. Ek moet ook al vanoggend getuig. Vanoggend voor ons kerk toe kom. Kry ek 'n oproep van die eienaar van my plot af. Hy sê my hoor nie, die plot is verkoop. Ek gee hom handtekens om te trek. Ek weet hy mag dit doen nie. 3 maande kennis gemaak. Weet jy wat, die rek is dit soos 'n rustigheid en 'n kalmte wat my oor my kom. Want die hele tyd het ek intens geleer op my plot. Maar nou breek dit en dit breek en ek moet dit reg maak. Halleluja. So dit het met my 'n burden begin word. En ek het vasgeklou aan die plot om 'n veilige vesting vir my kinders te hê. Maar vanoggend kan ek vir jou sê, ek voel verlig. Ek voel verlig, dit is op iets swaars van my afgekom het. Ek weet, wanneer die volgende week sal die Here voorsien. Ek weet dit, dis hoekom ek nie eens bekommerd is daaroor. Want ek weet, hy sal voorsien, en weet jy wat? Die begeertes van jou hart. So ek ken my begeertes van hoe soek ek die plek, hoe moet hy lyk, al daai goed. Ek sal kom getuig, weer 'n keer. Die Here sal maak
so 'n plek en alles het, wat ek soek. Halleluja. Ons moet begin vertrou op die Here. Halleluja, ek en jy, ons is te min dankbaar. Ek het iets geleer in Christendom. Soos die Bybel sê dit met Jesaja se lewe. Daar is een woord wat in my ingeprent sal wees vir al die dae van my lewe. Maak nie saak of jy 'n groot ding vir my doen of 'n klein dingetjie vir my doen nie. Ek het 'n woord wat baie belangrik is. En ek leef volgens dit. Ek sal altyd, al is dit vir 'n sent, sê dankie. Altyd, is in my ingeprent. Nou so wil ek vanoggend vir jou sê, is ek en jy dankbaar oor die Here. Regtig in jou hart vanoggend, is jy dankbaar. Dit baie mense wat seëninge kry, weet jy wat? Dis maar net so, dis 'n lak. Hoe roep hulle dit? Dis 'n lak wat lak. Hulle sê so, hoor jy daar nou weer lak gestryk. Hulle sê so, daar is nie net 'n storie van lak nie. Die Here kyk na jou hart. Hy kyk wie jy is. Hy kyk of jy jou kan vertrou vir alle dinge. Halleluja. Nie net hy speelwiele nie. Hoe baie keer sien ek en jy dit? Die Here sê nou vir Kevin, gee hom 'n groot salaris elke maand. En ewe skielik is God nie meer nommer 1 prioriteit. Dan skuif hy laaste toe. Kom ek sê dit op hierdie gevaarlike grond. Dis gevaarlik, die mees gevaarlikste grond wat jy op kan loop. Is die Here se seëninge en hom agteruit skuif vir die wêreld. Hoor wat ek sê? Maar weet jy wat? Op die einde van die dag kan jy opeindig met niks. Back to square one waar jy begin. Halleluja. So dit is so belangrik om in dankbaarheid te leef op jou hart. Ons is dankbaar dat ons kinders nie op dwelms is. Ons is dankbaar dat die Here ons kinders gered het. Wees dankbaar vir jou kind dat nie op dwelms is. Wees dankbaar vir hom. Wees dankbaar vir 'n familielid wat besluit het hy gaan die Here dien en klaar gemaak met die dwelms. Wees dankbaar vir hom. Amen. Kyk hom. Moenie op hom bid nie. Hoor my, die Here, hy confirm alles volgende. Ons gaan vanoggend na 1 Tessalonisense 5, vers 16. Hoor wat sê die Here. Wees altyd bly. Herop. Moet altyd bly wees. Wees in alle omstandighede. Luister, al gaan dit swak. Al gaan dit swak met jy. Jy sê miskien dit gaan swak, maar dink jy gaan reg waar swak. Jy het dalk maar 'n koop in die bad wat jy kan gaan bad. Jy hoef nie miljoen in die bank te hê nie, maar jy het. Waar ander mense niks het nie. Want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Halleluja. Hy verwag van ons om dankbaar te wees. Hy verwag van my en jou om te getuig van sy goedheid. Dis 'n verwagting wat hy het van my en jou.
kan nog langer aangaan vanoggend. En ek kan nog meer woord uit hierdie Tessalonisense uithaal vanoggend. Maar ek wil stil staan vanoggend met dankbaarheid. En ek is self skuldig aan vanoggend, halleluja. Die getroude pare wat vanoggend hier so sit. Hoeveel keer sê jy vir jou vrou of jou man is lief? Halleluja. Hoeveel keer? Hoeveel keer, luister vir wat ek sê vanoggend. Hoeveel keer spat die huwelike uit mekaar? Weet jy hoekom? Weet jy hoekom? Omdat hy belangrike woord wat God so lief het nie in die verhouding is. Ek is lief vir jou. You are my love. Weet jy wat, ek en jy, ons dink nie daar. Hoe dankbaar is ons, hoor jy so, hoe dankbaar ek en jy kan wees, dat die Here 'n vrou gestuur het, om al jou nonsens op te eet, man. Hoor wat ek sê? Hoor wat ek sê, ek was daar. My vrou baie meer geëet as enige ander vrou, maar weet jy wat? Ek is lief vir haar, weet jy ook, een rede alleen. Is het saam met my gestaan. Maar die liefde van God was in haar harte. Halleluja. Alleen ek het dit keer weggespoed, halleluja. Hoor die vyand met al sy mag en krag, kan nie God se liefde breek. Hoor wat ek sê vanoggend, hy kan nie God se liefde breek. Ek het 'n favorite vers. Dis my vers. Romeine 8 vers 39. Niks, hoor gou, niks sal my skei van die liefde van God. Amen. Ons staan hier vandag in Kamboets. Is net toe my lewe werk vir die Here gee. En my vrou koop my hierdie ring. Op die ring staan my akkoord. Ek het die ring aan, want ek het my lewe werk vir die Here gee. Bly. En net daarna, toe maak ek 'n belofte aan God. En ek sê, Here, met hierdie ring, beloof ek vir jou, sal ek nooit weer aan drank of aan dwelm stap. En weet jy wat? Ek is dankbaar vandag dat die Here my sterk gehou het, dat ek dit kon doen. Want ek het 'n fight gefight. Ek het 'n fight beklei, ek het 'n battle gefight. Maar daai woorde van niks sal my skei van die liefde van God nie, was hier ingeprent. Was hier ingeprent. Ken hom in al jou weer, en hy sê jou baie gelyk maak sê. Moet hom nie ken, net in sekere hoogte. Ken hom in al jou weer, en swaar kry, en sukkel, en blyskap. Ken hom in al jou weer. Vanoggend, ek en jy ken hom net. Party mense ken hom net as in sleg. Hoor wat ek sê? Jy ken hom net as jy hom nodig het. Moet hom nie net ken as jy hom nodig het, ja, hallo. Hou in God se liefde vas. Halleluja. Gister gaan ons daar op toe. Dis MSA Drag Racing Nationals gewees. So al die ouens van julle kontry en almal KwaZulu-Natal vereniging almal het daar by mekaar gekom.
En ek sit so, baie keer, hoor jy, kan die mense met praat antwoord net, maar ek sit so, en ek dink, en ek sien al die mense, die duisende mense, en ek dink hier, as al hierdie mense hier begin doen, dan gaan ons nooit hoef te sukkel. As al hierdie mense voor die buig staan, Suid-Afrika 'n goeie kans om 100% reg te loop. Maar intussen, ons is eerder dankbaar vir hy ou met die kerk met die swaaier, is hy meer swaaier. Vir hy denk hy ou huisie, teen die baar en loop nie so. Toe, dan swaai die deure so. Nie in die plek in te loop en vir jou botteltjie van die rak af te gaan hou. Maar dat ons allemaal na God toe draai. As jy hoor hoeveel ouens in die afgelope tydperk wat liedjies sing, wat sê draai terug na God toe. As jy hoor die prediker preek, dan sê hy Suid-Afrika draai terug na God toe. Ons kan dankbaar wees en lees het volgende. Die handjevol Christene waaraan in die wêreld oor is, luister tot wat ek sê, is die mense wat keer dat jy oorlog. Luister tot wat ek sê volgende. En ek sê dit altyd, kyk die liefde wat die ou mense vir God gehad het. Kyk net, hoe generasies voorbij gegaan het. En weet jy wat? Die dankbaarheid van die Here het weggehaal. Daar ou daar op sy knie so geval in sy land. Daai boer, dan sê Here, ek soek reën. Hierdie mielies moet groei. Sodat ons kan oes, sodat ons kos kan gee. En weet jy wat het gebeur? Die Here het reën gestuur. Weet jy wat? Nou het ons spulpunte. Jy spulpunte op 'n plaas. Jy spulpunte wat water kan gee. Luister wat ek sê. Die tegnologie het verder gevorder. Hoe dink jy het die ou boere kon geboer het? Hoor gou wat ek sê. Niks spulpunte, niks langseries. Hulle het op God vertrou. Net op die Here vertrou. En ek kan nog nie dink dat ons 1 jaar hongersnood gehad het nie, ja. So die Here het nog altyd voorsien. Ek kan my nie indink dat ons 1 jaar gesê as ek nie met die pap nie. Dan weet jy nooit wat ek sê volg. So die Here die hele tyd voorsien. So die Here gesorg dat in die woestyn daar reën kom. So die Here ons gebid vir reën. Die Here het 'n oorvloed van reën geskenk. En weet jy wat? Party mense sê is die univers wat die reën gebring het. Dis die Here. Is die Here wat gesorg het dat ek en jy nie in hongersnood lewe. Hoor wat ek sê? So dink nie dit is al genoeg om dankbaarheid aan die Here te betoon. Dink nie dit is al genoeg. Dink vir jouself in die Bybelse tyd toe daar hongersnood was. Sê jy jou kind in die oë kan kyk en vir
hom sê, ek kan nie kos vir jou bring. Stel jouself in my posisie. Jy kyk jou kind in die oë en jy sê vir hom, ek kan nie vir jou iets om te eet. Maar die Here het voorsien. Die Here het nog altyd voorsien. Vir my en jou, ons sien dit net nie meer raak nie. Ons sien sulke goed nie meer raak nie. Ons het 'n cozy life, so ons hardloop op die golwe. Ons het 'n boogieboard. Kyk wat maak 'n boogieboard op die golwe. Ons hardloop maar net op die golwe. Maar het jy al ooit 'n oomblik gevat en gesê, dankie Here, dat jy my nog nie gevat het nie. Luister nou wat ek sê. Het jy al 'n oomblik net afgeknyp en gesê, dankie Here, dat jy my nog nie gevat het nie. Want weet jy wat? Wie van ons is reg om nou te gaan? Ek praat van 100% reg. Luister nou wat ek sê. Wie is 100% reg? Halleluja. Net dit alleen vanoggend. Luister nou wat ek sê. Net dit alleen kan jy vir die Here sê dankie. Laat jy nog nie kom haal het nie, want jy is nog nie heeltemal reg. So jy het 'n kans vanoggend om dit reg te maak. Maar jy sien, jy gaan op 'n keuse kom om te besluit. Wil jy dit regmaak of wil jy dit nie regmaak nie? Die kronkelpad is breed. Hy is breed. Baie breed. Dis daar waar jy kan doen net wat jy wil. En die pad van die Here is swaar. Die pad van die Here is swaar. So kan jy een van die persone is wat ek nou opgenoem het. Wat gegaan het. Sien jy hoeveel keer kan ek en jy sê, dankie Here, dat ons nog nie gegaan het nie, want ons is nie 100% reg soos wat jy wil hê ons moet wees. Is dit nie? Dink bietjie mooi wat ek vanoggend sê. Ons moet nog eers bietjie dit doen. Ons moet nog eers bietjie dit doen. Ons moet nog nie, jy sal hoor. Mense sê, ek is nog nie heeltemal reg nie. Ek het nog nie kerk nie. Ek sê altyd vir hulle luister hierso. Die kerk is vol gebrokenis van hart. Halleluja. Vol. Hoekom is jy nie reg nie? Ek is nog nie reg nie. Gaan jou nie in die hemel bring. Maar om voluit van God te lewe in dankbaarheid. Ek wil vanoggend, ek is net, hoor ek is oorweldig van luister wat ek sê. Net vir dankbaarheid. Ek is so oorweldig die diepte in my. Is soos 'n sprokies verhaal. Ek wil hê vanoggend jy moet sit. Daar waar jy is. Dink terug oor jou lewe voor die kerk toe gekom het. Ek wil hê jy net vanoggend net vir 5 minute of 5 sekondes net vanoggend terugdink waar jy was. Elke persoon vanoggend nie. Maar net terugdink waar jy was. En waar jy jouself vandag bevind. Wie kan die eer kry volgens hulle doen? Imagine, Christopher, daar waar ek en jy was, hoor jy, en ons het dood gegaan daar. Wat sou gebeur het? Wat sou gebeur het? Halleluja!
Hoorie, ek het 'n blydskap in my hart vanoggend. Vir een rede alleen. Dat die Here my uit daai woestyntydperk van my lewe uitgehaal het. Want is net hy wat dit gedoen het. As ek moet terugdink, as ek ander gaan het waar was, halleluja, het ek my eie dood veroorsaak alreeds, of in die tronk gesit. Of dat dood geskied was. Dis hoekom ek soveel dankbaarheid vanoggend vir die Here het. En dis hoekom dat jy aan vanoggend kan sê, niks sal my skei van die liefde van God. Maar dis hoe ek voel in my hart vanoggend. Ek weet nie wie voel dieselfde vanoggend. Ek weet nie hoe wie voel dieselfde as wat ek voel vanoggend nie. Dat die Here daar was vir my all the way. En ek het nie een oomblik getwyfel dat hy gaan neerkom vir my. Jy sien die vyand plaas twyfel in my en jou lewe. Ek wil iets in my volgen. Die Here nou my hart lê. As 'n sekere vriend vir my. Ek het my hart en lewe vir die Here gegee. En ek gaan nie naam in my volgende nie. Ek voel net die Here lê dit op my hart. Jy sien dat jy lewe en hart vir die Here gegee. Compleet dan. Hoor jy binnekant. Wil jy net gou vir die Here. Jy wil net mense na hom toe lei, jy wil net fight. Wat jy weet was het om in die slawerny vasgevang te wees. So jy wil allemaal help, jy is willing om te gaan. Jy sal hierdie fight, alles in jou laas fight. Jy sal hom fight, glo my toe sê. Jy kan enige verslaap kom afvraag, as hy sy lewe hart vir die Here gegee het. En die vriend van my sê vir my, ek sê kom saam my kerk. Hy sê vir my, weet jy, ek is alweer reg. Hy sê vir my, ek sê vir hom, kom soos jy is. Soos ek altyd, soos die Here se woord sê, kom soos jy is. Hy sê, ek is 20 jaar vasgevang in wêreld. Ek kan dit nie los nie. Ek sal dit nie kan los nie, soos. Ek sê, God, weet jy wat? Jy is in alles in staat van die Here gee kan. Hy sê, 'n persoon sit al op 2 jaar skoon. Met die genade van die Here. Luister wat ek sê. Want jy sien die vyand maak, hy plaas die ding voor in jou. Dat jy dink, jy kan nie sonder hom en sonder sy goede gaan. Hoor wat ek sê? Elke verslaafde daar buite sukkel met dit. En Christopher, elke liewe ou wat op balance was, kan jy maar vra. As jy op balance is, dan voel dit vir jou. Jy gaan nooit uit hierdie ding uitkom nie. Jy gaan nooit uit hierdie ding uitkom nie. Ek voel vir jou onmoontlik. Dis 'n daaglikse routine wat jy in jou lewe moet vat. Of jy kan nie survive nie. Dis wat ons gesê het. Oggend as jy voel op 'n trein hoor jy toe na keer gery het. Jy gaan nie na God toe nie. Jy gaan hoek toe. Want jy sien die hoek, help jy om verder verderf te gaan. Dis hoe die vyand dit bewerkstellig. Hy wil hê jy moet verder in die verderfing gaan. Hy wil hê dat jy moet glo, jy kan nie sonder daai geklaar kom nie. Dis wat hy wil hê. Maar dis 'n leuen. Dis 'n leuen.
enigiets weerstand. Luister gou wat ek sê. Wat sê God nog in sy beloftes? Al val 10.000. Dis wat hy sê in sy woord. Al val 10.000. Laat jou neer. Luister gou wat ek sê. En jy sê gesaamde bron. Na jou sal niks kom. Hoekom sê jy so? Baie ouens dink nie so aan nie. Hulle dink nie so aan nie. Soos die hoogste bome van die meeste wind. Kom ek gaan iets vir jou vertel. Weet dat jy volgende weet. As jy op brillings was, luister vir wat ek sê, en ek weet nie, is daar 'n profesie vir iemand volgende. Jy sal waardeer van die Here, wat die duiwel kom steel het. Halleluja. Jy sal waardeer, jy is gekies om vir die Here werk te doen, en die vyand kom in 'n sin onder die klip. Halleluja. Steek jy met onder die klip. Gaan maak disciples van alle nasies. Halleluja. Daar is sekere mense wat uitgekies word. Daar word mense gekies wat weet wat is het om die held te wees. Halleluja. So voor die daar in Judge Amerika weet dat as hy opstaan, is dangerous. Nie met nie, met gebed. Halleluja. Iemand moet dit hoor volgende. Sien die vyand mislei ons. Hy wil hê ek en jy moet glo aan die dinge wat hy ons al blootstel. Ek wil vanoggend vir jou vra as jy dankbaar is, kan jy enige berg oorsteek. Hierdie groot berg met die ding wat in jou pad is 'n walk in the park eintlik. Maar weet jy wat dink ek? Vanoggend se diens is die diens wat ek en jy moet sê, dankie Here, ons het 'n werk. Dankie Here, ons het 'n dak oor ons kop. Dankie Here, ek het skoene om aan te trek. Moenie dit vergeet, as ons 'n kalfvoet loop. Ja, al weet ek vandag, is net die breinbrood. Halleluja. Die Here daai gesond en hy breinbrood daar's. Halleluja. Want hy wat tevrede is, moet min. Luister vir wat ek sê. Hy wat tevrede is, moet min. Sal ook bly wees met baie. So ek en jy met tevrede is. 'n tydperk in ons lewe van ons deurgaan. Halleluja. Waar ons oor die pad duister geraak. Die vertroue. Die vertroue. Moet eers terugkom. Die vertroue wat die Here het. Hoeveel ouens kan ek nou opneem in hierdie kerk? Vanoggend. Wat het jy nie gehad het? Wat happy was? En die Here het hulle gesê vir meer. Luister, 'n beter werk. Dit hy ons wat begin. Die Here het jou 'n stepping stone in jou lewe gegee. Wat het volgende? Het jou 'n stepping stone gegee. Die oomblik toe jy nou moet draai te gee die stepping stone om te kyk wat gaan jy doen. Gaan jy op hierdie klein stepping stone klim sodat jy jou kan sien met weer, of gaan jy op die klein stepping stone bly? Hier is soveel van julle wat hier so sit vanoggend, wat kan testify. Ek is verbaas en vanoggend se woord staan nie, mense nie al en sê, hoorie, so is hier net vir ons die mic asseblief, dat ons net van die dankbaarheid van die Here vir die mense vertel.
Halleluja. Dis verbaasend. Hoor die kyk volgens 'n praise and worship. Hoor die kom ek sê gou weer die bietjie volgens. Dis hoe dit elke Sondag moet wees. Nie vasgeplak sit met die soepbekroon stoel. Ons loof die Here ons, want hy is goed. Halleluja. Nou vanoggend, weet jy wat? Die Here het my dit gewys. Vanoggend, in my stilte dit. Wie is dankbaar vir dit wat ek voel? Vra die mense. Wie is dankbaar? Nee, jy hoef jou hande op te steek volgende. Jy gaan dit kom sê. Halleluja. Jy gaan dit kom sê. Jy gaan vir die Here kom neergee vanoggend. Jy hoef my niks hier te gee vanoggend nie. Ek is jou die woord af lê. Maar wie gaan vanoggend opstaan en sê, Here, ek is so bly en dankie vir dit wat ek het. Al is dit 'n bietjie. Al is dit vanoggend 'n bietjie. Wees dankbaar, soos die woord nou gesê het. Wees dankbaar in alles. Luister in alles. Nie net 'n bietjie. Wees vanoggend. Hoor ek wil 2 ouens uit. Die Here lê dit op my hart. En dan gaan julle nie op die spot sit. Ek wil gaan sit gou, ek wil net 2 ouens opkyk. Kan jy nou, Kevin kom hier. Ja, kom hier. Nee. Ek sê jou nou by jou hier. Kom ek stel jou maar voor. En die stoutste ou blikkies. Hy is die stoutste ou in sy rij. Wat ek herken het, is hy begin werk met my. Elke liewe keer, dat jy die Here jou is so goed vir my. Hy is alles, hy help my met alles, elke liewe dingetjie, wat daar is, by die huis, by die werk, alles, help my. Dit is altyd al. Dan kom het, dat die hierdie man meer salaris gaan betaal. Dan sê Here, nee, dis my tyd. Dis my tyd, moet nie interfereer nie. Dis my tyd, elke keer dat jy kan hoor. Dis my tyd vir hom. Ek wil hom lei. Gee my 'n kans. Dan los ek brand die binne my hart, dat ek vir hom meer geld. Want hy is goed vir my. Ek moet hom vergoed vir dit wat hy vir my beteken. Maar elke keer wat hy sê my nee. Dis nie my tyd nie. Dis nie jou tyd nie, moet nie jou werk. En my werk jou aan my probeer vat. Dan sê ek oké. Dan sê ek maar gehoorsaam bly ons. Dan los ek. Dan raak ek bekommerd. Vry my uitsoek. Increase. Dan kan ek nie vir hom sê, hoekom ek die klink nie. Dan sê ek dit keer sal weer op. Is dit reg? Maar dan weet ek, Here, ek kan nie in die Here se werk interfereer wat ek besig is mee. So ek moet my daar nie. Maar weet jy wat? Ons sien baie keer nie die groot prentjie. Ons sien nie dit wat die Here vir hom beplan het. Ja, die dag toe ek by weg is, toe dit gevoel op my linkerhand afgekap is. Maar ek het geweet, hy moet gaan. En ek het werk gekry, wat om dubbel is die salaris betaal, meer as dubbel, as wat ek het gee. Maar toe weet ek, dis die Here se plan, die Here het gewag, totdat hy reg is voor hom kan sê. Want Jacques het ek ontmoet, hier in die kerk. Die regte Jacques, het ek ontmoet hier in die kerk, en alles in sy vermoë probeer, om 'n paar sente te maak, halleluja. Gee hom sy Here vir hom. Hy het houtwerk gedoen. Hy het my gewys beteken met sy hande gewerk. En weet jy wat? Elke keer op voel ek hoor, kom ons advertise net bietjie sy God, man. Ja, laat ek met net met mense
mense praat, dat hulle net goed wil ontkoop. Met hom dieselfde storie, dan sê die Here, hy is onder construction. Hy is onder construction. Die ander dag te maak die vyand amper dat ek in my beklei. Maar weet jy wat? Ek het geweet van die kant afkom met hom. Want is my vriend. Ons het dieselfde pad geloop, so dis my vriend. Die Here voeg familie by mekaar. Kom ek sê vir jou, hy voeg familie by mekaar. En direk sê, weet jy wat? Let go and let God. Weet jy wat? Daar was 'n wrywing, my wrywing is oor. Wat die goedheid van guns van die Here kan getrek. Luister. Daar werk die man, hy wys my nou dat projects wat ek nog nooit gesien het. Halleluja. En hoe sien die Here jou dan saak? Sien jy? En kyk hoe lyk jy. Soms is dit nie om net gaan jy met die ou werk en so oké. Maar dit is net twee mense. Dis baie ander mense ook wat die vanoggend wat ek ook kan sê. Wat die Here sien. Halleluja. Beteken dink ons nie so. Ons dink nie so daaraan. Ons dink nie wat die Here kan doen. Jy sit dalk in 'n situasie vanoggend en weet jy wat? Jy dink daar is nie 'n uitkoms vir jou nie. Ek wil hierdie volgende woorde vir jou gee. Die Here sal voorsien. Luister nou wat ek sê. Bly in hom. Bly in hom. Moenie as jy moeg raak, afgemat raak, besluit ek hulle wegtrek van die Here af. Soos ek gesê het, is gevaarlike grondgebied. Jy wil nie daar naartoe gaan nie. Bly in God se wil. Wees dankbaar in alles wat jy doen. Hierso is mense wat vanoggend vir die Here wil sê dankie. Kom ek sê gou vir jou werk. As jy kom en sê dankie vir iets. Weet jy wat ek doen? Volgende keer. Dan gaan ek meer wil sê. Weet jy hoekom? Daai is 'n baie belangrike woord vir my lewe. Dankie. Daai woord dankie. Het soveel betekenis. En die meeste betekenis van alle woorde. Halleluja. Net dat woord dankie. Maak laat ek uit vrymoedigheid die volgende keer om gaan bless met whatever as ek kan doen. So weer. Wees tevrede en wees bly en wees dankbaar met die klein bietjie wat jy nou het. Dan kan jy meer ontvang. Maar wees bly. Halleluja. Ons kyk nie so daarna nie. Ons kyk nie so daarna nie. Seisoene draai. Seisoen kan nie altyd winterseisoen bly nie. Hy kan nie altyd winterseisoen bly nie. Soos ek sê, vertrou die Here. Sy tyd, nie jou tyd. Sy tyd, nie jou tyd nie. Wie gaan vanoggend? Hier is ons mense wat wil kom praat. Hy is die eerste. Sien jy? Kom, nie bang wees.